Ek is Hendrik Muls. Ek wil julle vertel van alternatiewe gesondheid, mirre, parasite out. Goeders wat my lewe vir my teruggegee het en gesond gemaak het. Ek was 'n jong man gewees in die 30s en ek het kroniese moegheid gehad, jappie flu in die ergste graad. Niemand kon my help nie. Al die dokters gesien wat ek moontlik aan kon dink in die hande kry, Johannesburg, Pretoria, Pietersburg, Piet Retief, Bloemfontein, PE, Oos-London, niemand kon my help nie. Laaste spesialis wat ek gesien het is in Bloemfontein, toe besef ek die mediese ouens kan my glad nie help nie. Begin toe my eie navorsing doen, kom toe by 'n na baie stories, einde 99 sit ek met 100 000 rand se medisyneboek op my rak. Ek veg vir my lewe. Einde 99, begin 2000 kom ek by hom Charles Botha uit in Pretoria. Hy bly op 'n plot daar aan Hartbeespoort Dam se kant toe. Ek gaan sien hom, maak 'n afspraak by hom, sien hom. Hy sê vir my in die eerste paar minute van die konsultasie, "Boetie, jy het lewerslak." Ek dink, oom, jy is seker by die 100. Ek het duisende skape en beeste gedoseer vir lewerslak. Ek weet vas nie niks sal die probleem oplos. Dis wat ek dink. Hy behandel my toe met Rife, wat 'n klankfrekwensie is, en met ozon binne in 'n ozonbad, suurstofbehandeling, spuit my agterend in met 'n Engelse sout. Ek dink ek gaan my doodbrand en toe glad nie gebrand nie. Van daar af huis toe. 2 weke later, toe kom ek agter en ek het my lewe terug. Die eerder in my oë, wat daar was, dat ek elke dag my oggend my oë moet oopbreek om te kan my oë oop kry, fisies oop kry. As ek wakker gemaak het deur my wekker, ek kon glad nie meer, ek het glad nie meer wakker geword myself nie. Wakker gestel, maar ek het met derde dissipline opgestaan elke dag. En ja, toe gaan my oë self oop, ek word self wakker in die oggend, ek het weer lus, ek kan die vet op 'n steak weer eet, ek kan koffie drink met melk in, ek kan 'n eier eet, soort van, ek het my lewe terug nadat ek by Charles Botha was.